Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, swyg voor hom. Maar die Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom, o ganse aarde. Habakuk hoofstuk 2 vers 20. Uit die heiligheid wat aan die aardse heiligdom verbonde was, kan Christene leer hoe hulle die plek moet beskou waar die Here met sy volk vergader. Daar was 'n groot verandering, nie ten goeie nie, maar ten kwade, in die gewoontes en gebruike van die mense met betrekking tot godsdienstige aanbidding. Die kosbare, die heilige dinge wat ons met God verbind, verloor vinnig hul greep op ons gedagtes en harte en word verlaag tot die vlak van gewone dinge. Die eerbied wat die mense van ouds vir die heiligdom gehad het, waar hulle met God in heilige diens vergader het grootliks verdwyn. Nietemin het God self die orde van sy diens gegee en dit hoog bo alles van 'n tydelike aard verhef. Die huis is die heiligdom vir die gesin, en die binnekamer of die bos die mees afgesonderde plek vir 'n individuele aanbidding, maar die kerk is die heiligdom vir die gemeente. In die naam van Jesus mag ons met vertroue voor hom kom, maar ons moet hom nie met die vermetelheid van aanmatiging nader asof hy op dieselfde vlak as onsself is nie. Daar is diegene wat die groot en almagtige en heilige God aanspreek, wat in ontoeganklike lig woon, soos hulle 'n gelyke of selfs 'n mindere sou aanspreek. Daar is diegene wat hulself in sy huis gedra, soos hulle nie sou waag om te doen in die gehoorsaal van 'n aardse heerser nie. Hulle moet onthou dat hulle in sy oë is wat serafs aanbid. Diegene wat by mekaar kom om hom te aanbid, moet elke bose ding aflê. Tensy hulle hom in gees en waarheid en in die skoonheid van heiligheid aanbid, sal hul byeenkoms vir geen nut wees nie. Dit is julle voorreg, liewe jong vriende, om God op die aarde te verheerlik. Om dit te doen, moet julle gedagtes wegrig van dinge wat oppervlakkig, ligsinnig en onbelangrik is, na die wat van ewige waarde is.